Die 22-jarige Johan Goosen is loskakel vir die Cheetahs vanaf 2011 en het 4 keer in 2012 vir die Springbokke uitgedraf. Vandag kuier ons saam met hom by 'n Cheetah uittreksentrum in Somerset West. Hulle bedryf 'n opvoedings- en bewustheidsprogram met jagluiperds. 'n Cheetah is mos 'n ding om voor bang te wees, of hoe Johan? Verseker is, moet mens bang wees vir 'n Cheetah, meer die Cheetah span en alles, maar die Cheetahs in die hokke, as hulle daar is, is ek veilig buite. Jy het bekendheid verwerf met jou uitmuntende skopvermoë. Sou jy sê dis te danke aan natuurlike talent of oefen jy maar net baie? Ja, ek het seker talent gekry vir dit. Ek sê maar elke skopper sal saam my stem dat oefening is 'n groot deel daarvan en dalk is ek net gelukkig om te kan skop. Sy akkurate skopskoen is juis een van die redes hoekom hy nou onlangs weer vir die Springbokspan gekies is. Dan is daar die kans om volgende by die Franse klub Racing Metro in Parys te begin speel. Dit sal 'n 3-jaar kontrak wees. Kyk, hierdie is die beste sitplek om te sien hoe die jagluiperde gevoer word. Johan, jy het al vanaf jou hoërskool daar jou spel beoefen. Hoe belangrik sou jy sê is dit dat kinders van 'n jong ouderdom af hulle spel ontwikkel? Ek was Grey College toe vir cricket. So ek sal nie sê mense moet dit geniet. Ek dink daar's te veel ouers wat hulle kinders druk op 'n jonger ouderdom. Ek dink hulle moet hulle self net uitleef en as hulle dit geniet, sal hulle dit wel eendag beoefen en beter word daarin. Hoekom die skuif vanaf cricket na rugby? Ek dink net Grey College is so 'n rugby skool en ek het my cricket regtig geniet en ek het my rugby gespeel. Ek sal nie sê om in te pas nie, maar toe dit begin lekker raak vir my en ek het die cricket gelos en rugby gespeel. Jy het in vorige onderhoude genoem dat jou pa en meneer Basson van die laerskool jou geïnspireer het. Wie inspireer jou vandag? Wel, ek dink elke jong ou wat iets doen in sy lewe sal seker sê sy pa inspireer hom en mense kyk op na jou pa en ja, tot vandag toe nog as ek opdraf beveel dan dink ek aan my pa en ek weet hy ondersteun my, maak nie saak of dit goed of sleg gaan nie, hy sal my altyd ondersteun. Johan is gebore in Burgersdorp in die Oos-Kaap waar sy ma Esther boer en sy pa Gert 'n makelaar is. Hy het 'n ouer broer Dreyer en suster Lizaan. Maar nou eers meer oor die langstert vierbeen cheetahs. Wat 'n pragtige dier. Johan voel net hierdie pels. Liesel, wat is Joseph se geskiedenis hier by die uitreikprogram? Hy is een van ons oudste katte. Hy is amper 12 jaar oud en hy is gebore in gevangeneskap. Hy is baie belangrik vir ons. Hy is een van ons ambassadeur jagluiperds en dit beteken hy help ons om fondsinsameling te doen en om bewustmaking te doen vir jagluiperdbewaring. Wat behels julle uitreikprogram alles? Ons is basies 'n publieke fasiliteit. Ons is oop elke dag van die jaar en ons gee mense die geleentheid om hiernatoe te kom, meer te leer oor die jagluiperd en bewaring oor die algemeen. En wat baie belangrik is vir ons is ook om vir mense die geleentheid te bied om in te kom by wonderlike diere soos Joseph en om hom te kan ontmoet, aan hom te kan vat en dit maak so groot impak en ons hoop hulle gaan weg van die programme af as meer verantwoordelike verbruikers en bereid om iets te doen om die jagluiperd te help. Die soort inisiatiewe is van lewensbelang vir jagluiperds, want hul status is bedreig met die dat daar wêreldwyd nog net 7500 van hulle oor is. Hier is ook 'n projek waar Anatoliese herdershonde geteel word om boere se vee te beskerm. Mary, hoekom sou jy sê as die honde so gepas vir hierdie tipe werk? Dit is omdat hulle baie slim honde is. Hulle is nie aggressief nie. Hulle is baie geskerm. Vandat ons hierdie honde vir die boere gegee het, het hulle omtrent geen skape verloor nie. Maar voor dit het hulle omtrent in 'n maand se tyd het hulle 40-50 skape verloor. Die honde se oorsprong is in Sentraal-Turkye waar hulle al dekades lank vee teen bere en wolwe beskerm. Hierdie hond se naam is Mercy. Hy is die grootste hond wat ons hier het en hy is net 3,5 jaar oud. Kyk net so 'n pragtige groot ou baba. In Suid-Afrika word die honde dus eintlik beskermers van jagluiperds. Omdat hulle keer dat skape gevang word, hoef die boere nie die jagluiperds te skiet nie. Maar wag, kom ons gesels eers weer rugby. Johan, jy het reeds in jou eerste seisoen groot opgang begin maak, maar toe jou spel onderbreek deur 'n reeks beserings. Nou, hoe motiveer jy jouself na so 'n teleurstelling? Ek dink beserings is deel van die game. Elke rugbyer sal saam my stem. Die wat nog nie gehad het, die speel seker nie reg nie, maar nee, grap net. Nee, ek dink mens moet standvastigheid in jou lewe hê en ek dink die groot ding is om positief te bly en net weer hard te werk.
jy het al goed bereik in jou leven wat ek al bereik het. So ek weet ek kan het doen en ek moet net weer hard werk om te bereik weer. Jy het oor die tydperk van 2 jaar een hele paar operaties gehad. Nou sal jy jouself beskou as 'n ongeluksvoel. Oh, ek het gesê nou is ek lucky, maar dalk is ek unlucky met die beserings. Hoekom dink jy was die Cheetahs so ongelukkig in hierdie super rugby seisoen? Dis klein goedjies wat nie vir ou werk op die veld nie, die bal spring die kant toe en daai kant toe. Ek dink hier is groot goed waar mense aan kan werk. Mense is gelukkig of mense ongelukkig. Ek weet die Sharks, hulle doen regtig goed hierdie jaar en is baie bly vir hulle een Suid-Afrikaanse span wat regtig goed doen. Die goed werk net vir hulle. Van rugby na nog persoonlike dinge. Johan het 'n stoetboerdery, hy hou van fliek, visvang en Afrikaanse musiek, veral die van Teens Jordaan. Dan is hy 'n vleiseter en sy gunsteling kos is steak. Johan, jy lyk my nogal 'n rustige ou. Ja, kom seker baie rustig voor. So as jy nie rugby gespeel het nie, wat sou jy gedoen het? Groot liefde is maar die plaas en boerdery. Ek het maar nog altyd van kleins af op die plaas groot geword en ek geniet nog regtig, ek geniet die boerdery, so as ek kon sou ek seker gaan boer het. My groot liefde is eintlik perdry, as ek dit so kan stel. So net daar, dit is eintlik die liefde in my lewe op die oomblik. Kyk net hoe dapperlik hierdie jong man uit sy rugbytrui uit. Ek dink perdry maak my rustig en dit hou jou kop op die regte pad. Is dit die enigste liefde in jou lewe? Gewag vir die vraag. As jy so links scroll, dan sal jy sien na so donker koppie wat my hart so bietjie vinniger laat klop op die oomblik. Johan Goosen, rugby speler, natuurliefhebber en komkommerkoel, Nesu Cheetah. Nou toe, daar is nog 'n toets teen Walle Saterdag in Nelspruit en dan een teen Skotland op 28 Junie in PE. So, steek aan die kaggel en geniet die rugby.